Baie welkom julle by Cella V waar ons praat oor geloof in die lewe. Nou, ek sit bietjie vanaand in Gerard se plek op sy ereplek waar hy gewoonlik sit en al sy wysheid met ons deel en dit's groot skoene om te vul. 'N Vorige keer moes ek 'n kosus plek vol sit en die stres daarvan was dit te groot. So toe besluit ek rou vanaand bietjie om. So Gerard gaan vanaand kos rol vervul of en ek gaan nou sy rol vervul en nou moet jy die swaar groter wysheid na die tafel. Ja, ek het 'n bietjie meer hare. Ja. En ek het gedink jy moet eintlik baba poeier op jou baard sit, dat dit net bietjie grys lyk. Ja. Kos is bietjie weg met 'n optrede hierdie week en hy sal weer volgende week ook weer terug wees vir die volgende set daar wie. Nou, ons het met 'n nuwe reeks begin oor 'n nuwe reeks begin gesels waar ons praat oor jou maak jou lewe 'n psalm. En Gerard, jy het gister of nee, nie gister, jy het die Sondag wat verby is, het jy met ons gedeel oor Psalm 1 wat 'n baie bekende psalm is en ek wil net vinnig weer lees. Psalm 1 sê gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddeloses of staan op die pad van sondaars of sit in die vergadering van spotters nie. Hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy is soos 'n boom geplant langs waterstrome wat vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, in alles wat hy doen is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal goddeloses nie voortbestaan in die oordeel of sondaars in die geselskap van die regverdiges nie, want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddeloses lei tot ondergang. Nou, Gerard, jy het Sondag gesels oor hierdie gedeelte en oor hoe om ware geluk te kry en jy het aan die einde genoem dat die woorde van die of van die woord waarmee die psalm begin en eindig en dit wys vir ons die uitkomste van blydskap is uiteindelik 'n keuse. En hierdie het my nogal uitgestaan. So ek wil hê jy moet vir my net bietjie verder daaroor verduidelik. Okay, ja. Nee, ek dink daai hele konsep van blydskap is 'n keuse. Ek so die rede hoekom ons Selavino op hierdie nuwe formaat doen is juist om te sê dat as jy daai gevoel het op 'n Sondag van ek wens ek kan nog 'n uur hieroor praat. Is dit nou juist een van die gedeeltes wat ek wens ek het nog 'n uur gehad om oor te kon gesels, is dat blydskap is 'n keuse. Jy weet, ek dink baie keer, dit is so dat ons dink blydskap gebeur met jou. Dit is iets wat, dit gebeur met jou. En soos ek nou gister genoem het, dat ons, dit is nie net iets wat met jou gebeur nie. Dit is 'n keuse. Dit jou omstandighede wat buite jou is, bepaal nie hoe jy voel nie. Dit bepaal nie eintlik jou blydskap nie. Jy weet, jy weet daai ding van jy weet blydskap is baie meer as net 'n glimlag. Hierdie blydskap waarvan Psalm 1 praat, is baie meer as 'n glimlag. Want as jy blydskap probeer vind in jou omstandighede wat met jou gebeur, dan wat gaan gebeur is die oomblik as jou glimlag gaan weggaan, dan gaan jou blydskap ook weg. Ja. Maar hierdie blydskap waarvan Psalm 1 praat, is soveel groter as dit. Nou, en daarom is dit 'n keuse. Dis nie net iets wat met jou gebeur nie. Nou, ek dink hierdie is ook een van die groot paradokse van ons geloof. Ons geloof is vol paradokse en weet, die dinge wat ek so baie keer in my lewe kies, wat ek dink vir myself, as ek hierdie doen, dan sal ek gelukkig wees. Of as ek hierdie kry, dan sal ek gelukkig wees. Of as ek hierdie persoon trou, of as ek so 'n salaris sal kry, of as ek so 'n kar sal ry, of daar sal bly, of daai werk doen, weet, dan sal ek werklik gelukkig wees. As die dinge wat ek kies, wat ek dink vir my geluk gaan bring. Dit gaan my ondergang bring. Maar die dinge wat ek nie kies nie, die dinge wat ek, jy weet, die dinge wat ek wat nie noodwendig die dinge is wat direk my geluk bepaal nie. Maar ek doen wat hierdie Psalm my nooi, is dit juist die dinge wat vir my gaan vreugde en blydskap bring. Nou soos jy daar gesê het nou, wat ek genoem het, en hierdie gedeelte was vir my so interessant, toe ek het raak sien, dat die eerste woord van die Psalm 1 is die woord blessed in die Engelse vertaling. In die Afrikaanse vertaling, en dan is so, gelukkig is die mens. Ja. Maar dit sê gelukkig, of in die Engelse vertaling sê blessed, en die oorspronklike Hebreeus is een woord happy. Oh, how happy is the man. Dit is so lekker vrolik om dit te hoor. Die eerste woorde van die psalms, oh, how happy is the man that, en dan begin hy te praat. Maar dan in die heel laaste woord van die psalm, is die woord ondergang.
die Afrikaanse vertaling, in Engels, destruction of perish. Hmm. So hier in hierdie psalm, briljant hy aan mekaar gesit is. Hy gee vir ons in die eerste woord en die laaste woord, gee hy vir ons die twee uitkomste van hierdie keuse. Ja. Weet, hier is 'n keuse wat ek moet maak in my lewe oor blydskap. En hoe ek hierdie keuse uitoefen, die vraag wat ek, of die manier hoe ek hierdie keuse maak, bepaal watter een van hierdie twee die uitkoms is van my lewe. Is dit gelukkig, blessed, of oh how happy, of is dit ondergang, destruction, of perish? Jy weet, hierdie, as ons sê, blydskap is 'n keuse, is dit 'n kruispad. Blydskap is wanneer jy kom by 'n spesifieke kruispad in jou lewe, en jy maak die regte besluit van, ek kies nou die regte pad. Ja. Nou wat vir my so uitgestaan het van hierdie psalm, en hierdie is nou die gedeelte wat ek nou spesifiek nie oor gepraat het Sondag nie, is dat die psalmdigter begin hierdie psalm met die woord geseend. Blessed, oh how happy is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddeloses nie, of nie staan op die pad van die sondaars, of sit in die vergadering van die spotters nie. Maar hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here, en hy oordink sy voorskrifte dag en nag. Die ander vertaling sê, hy bedink, oordink die wet van God dag en nag. Nou, die psalmdigter skryf hierdie, en wat hy gehad het, is hy die wet van God. Ja. Want dis al wat hulle tot hulle beskikking gehad het. Hulle die Torah tot hulle beskikking hier gehad. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. Hy sê, dis die persoon wat die wet van die Here, die eerste vyf boeke, dag en nag oordink. Nou, ja. Dag het ons natuurlik baie meer as net hierdie vyf boeke. Ons het nou die ja. hele Bybel. En dis hoekom ons nou ook sê, jy weet, dit is die voorskrifte. Vir die persoon wat die voorskrifte van die Here dag en nag oordink. Daardie persoon, die boodskap van die Bybel dag en nag oordink. Maar wat ek wil fokus net op hierdie eerste vers van hierdie Psalm. Want die eerste vers het iets baie spesifiek wat daar gebeur. En toe ek het besef en ek lees dit raak, toe het ek net stil gestaan by dit en myself gesê, maar Gerard, hierna moet jy kyk in jou lewe. Het sê, gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddeloses nie. En dan sê dit, of staan op die plek, op die pad van die sondaars, of sit in die vergadering van die spotters nie. Daar is vir my hierdie duidelike beweging in hierdie psalm, né? Want daar gebeur iets tussen die eerste woord en die laaste woord, né? Jy weet, dis asof hierdie eerste verse 'n waarskuwing is. Hy sê, dis asof hy vir ons wil sê, kyk uit vir hierdie patroon in jou lewe, né? Hierdie patroon, want wat jy gaan raak sien, is dat jy gaan verder weg beweeg van die eerste woord af, wat sê, gelukkig. Gelukkig is die mens wat nie, hy begin met die positiewe woord, en dan draai hy onmiddellik na die negatiewe toe. Hy sê, gelukkig is die persoon wat nie hierdie doen nie. En dan draai hy, dan sê, maar wat dit doen, dan word draai hy positief. So as hy begin, hy sê, gelukkig is die mens. Okay, so dis die eerste woord. So as hierdie drie bewegings wat net vir my so uitgestaan het. Die eerste beweging is, gelukkig is die mens wat nie loop. Nou, kom ons stop gedaan. Dis die eerste gedeelte, is 'n loop. Ek loop nou op 'n pad. Ek en jy, ja. Elke dag, ons loop oral waar ons wil wees. Ons het planne in ons gedagtes, weet, en ons loop die hele tyd. Jy weet, jy loop van na jou kantoor toe, jy loop na my kantoor toe. Ons is die hele tyd besig om te loop. Okay? So, Sophie, amper die daaglikse loop. Ja. Nee? So, hy sê, so gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddeloses nie. Okay. So, dit is 'n loop, dit is elke dag, dit is, pas op dat jy nie jou ore uitleen in jou elke dag loop vir dit wat die goddeloses sê nie. Hy sê, pas op daarvoor, want dit kan gebeur. En dit kan so maklik gebeur. Ek dink, mens kan so baie keer, en dit word baie, hoe kan ek sê, vermom in
ja, maar dit gaan, jy moet net seker maak, jy is okay. Ja. So mense kan ook iets sê, en hulle kan al van 'n manier van skinder, of iets sleg praat. Selfs, hulle maak jou amper meer selfsugtig, en hulle sê, jy moet net eers vir jouself uitkyk, jy moet wat ook al in, in jou daaglikse loop, maak net eers seker, jy is okay. En dit is raad wat hulle gee, en dit klink baie mooi, want dit klink asof hulle omgee vir jou, maar die raad kan baie keer maak dat jy selfsugtig is. En nie die regte ding doen teenoor die persoon wat ook sleg aan jou gedoen het of so nie. Ja. Ja. Hierdie beweging, hierdie loop waarvan hy praat, is asof hy sê, pas op, dat jy nie nader beweeg in jou loop aan hierdie raad nie. Jy weet, is amper een stikkie toegewing, aan wat leen jy jou ore uit. Ja. Maar dan vat hy dit nog in nog 'n beweging toe. Jy weet, dit is okay as dit gebeur, maar pas op hiervoor, want dit is jou eerste tree, want dan raak het stadiger. Nee, dit is, die beweging raak alles stadiger. Hy sê die tweede beweging is, of staan op die pad van die sondaars. Nee? Is hy nou is daar een stilstaan? Nou wat gebeur is, as ek nou in my dag loop, en jy opgif vir my, hoor jy opgif iets sê? Ek staan stil, ek gee tyd. Ja. Ek daar's 'n stilstaan nou ewe skielik. Nou is ek besig om so klein bietjie meer in te neem wat gesê word. Ek neem dalk deel aan die gesprek. Ek sê hoorie, okay, dit klink vir my reg. En dan die woord wat hy hierso sê is, so die eerste ding is jy loop nie volgens die raad nie. Hierso is iets waar jy die kruispad tref, ja. Né? Dit ek tref die kruispad, hier is nou raad, ek gaan kies of ek het gaan gebruik of ek gaan dit nie gebruik. Maar nou sê dit, nou staan jy op die pad. Ja. So hier sê dit nou, wag, jy het nou gekies. Maar die eerste kruispad van raad, het hierdie persoon nou gekies. Nou kom die tweede beweging, nou staan ek staan op die pad. Ek het nou 'n pad gekies. Nou staan ek op die pad van die sondaars. Dis 'n stilstaan, ek begin nou 'n bietjie meer deelneem aan dit. Maar dan in die derde beweging wat hier plaasvind, hy sê nou ewe skielik sit jy in die vergadering van die spotters. Hy sê so, nou het ek myself tuis gemaak op hierdie pad. Ek het gaan sit, né? Ek is nie net een wat 'n deelname gee nie van wat hierdie gesprek en wat hier gebeur nie. Ek lewer nou 'n bydrae tot hierdie saak. Ja. Want ek is nou in 'n vergadering. Soos, wacht het, ek kan ek ook net ietsie sê in die vergadering. Ek is nou deel van hierdie ding. Nou, in die taal van die eerste lesers, as die skrywer van hierdie psalm, het hierdie op hierdie spesifieke manier geskryf, en die eerste lesers, sou, as hulle hierdie gelees het, sou hulle baie vir hulle sin gemaak het, want in daardie tyd het hulle gepraat van, as jy sit by iemand, dan is dit al van die taal van, dit is aan wie jy behoort. Vereenselwig. Jy behoort aan hulle. Jy weet, as jy sit saam met die Grieke, dan behoort jy aan daardie groep mense. Jy weet, dieselfde met die Romeine, of wat ook al die groepering is, as jy sit by daardie mense, dan is jy deel van hierdie groep. So hierdie taal wat hierdie skrywer skryf, is briljant. Hy sê, gelukkig is die mens, wat nie hierdie doen nie. Nou, hy sê, die gelukkig is die mens wat nie loop nie, wat nie staan nie, wat nie sit nie, wat nie homself vereenselwig met die groep nie. Want die laaste ene is, jy vertoef. Ja. Ek sit, ek beweeg nou nie meer nie, ek is nou hierso besig om te sit, en eintlik voluit in te neem, dit wat in daai kring van spotters gebeur. En ek dink die ergste vir my daarvan is, die deelname daarvan. Want nou is jy neem nou deel. Ja. Want dis wat gebeur by 'n vergadering. Wat is die Afrikaanse woord vir, jy is half intrigued, daardoor. Iets van, dit is nou vir jou aanloklik, en trek nou jou aandag en klink vir jou goed. Ja. Nou, so die eerste woord, in hierdie deel, sê vir ons mooi wat ons moet doen. Hy sê vir ons, geseend is die een wat hierdie nie doen nie. Ja. Maar die ding is, ons lees dit baie keer nie as 'n waarskuwing nie. Nee? Ons lees dit, hierdie is nou, so ek lees dit, geseend is die mens wat dit en dit nie doen nie. Ach, ek is nie op die pad van die sondaars, ek is okay, my lewe is reg, ek is 'n geseende mens.
Maar hier is 'n waarskuwing in hierdie eerste gedeelte van hierdie psalm, hè? Jy sien, soms lees ons dit as hierdie drie goed as 'n waarskuwing van een ding, jy weet. Maar die waarskuwing lê in die beweging van hierdie psalm. Daar's 'n stadiger word, né, in hierdie psalm. Jy sien na eerste woord, daar's nie dis nie net 'n onblikkelike ek maak 'n blaatante besluit hier nie. Jy weet daar's 'n beweging, 'n stadig word beweging in dit. En stadig maar seker as jy besig om jou blydskap weg te gee. Stadig maar seker. Jy sien die oomblik as ons aan ons blydskap dink as 'n oomblik, jy weet dit gebeur, dis iets wat met my gebeur, dis my omstandighede wat dit my laat gebeur. Dan is dit ook so dat ek dit in 'n oomblik kan verloor. Maar hierdie waarskuwing sê vir ons, maar pas op vir hierdie pad. Want hierdie pad wat die vyand vir ons gestel het, hy het 'n lokval vir ons gestel. Ja. Jy weet, hy wil ons stadig maar seker weglok. Hy wil eers hê ons moet net so 'n bietjie luister na die raad. Net aan die verbyloop, ja. Nou moet ons stil staan. O, ek hoor wat jy sê. En dan gaan sit jy. Maar nou wil jy wil jou gedeelte ook bylas, jy wil deelneem. En wat doen dit? Wat is die waarskuwing? Dit, die waarskuwing lê in die laaste woord. Dit bring jou na daai plek van destruction toe. Daar om te perish, om dit is die teenoorgestelde van dit wat gebeur. Nou kouse van hoe die psalm werk, né? Want hierdie psalm het onmiddellik in die eerste 3 verse in die psalm ontmoet ons die gelukkige persoon. Ja. Dis die persoon wie ons almal wil wees. In die psalm op vers 5, 4 en 5 lees ons van die teenoorgestelde persoon. Nou hy sê die eerste persoon is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is. En dan is dit die teenoorgestelde een. Die ander persoon, die goddelose persoon is soos kaf. Wat weggewaai word. Nou, weer eens die prentjie, né? Die een is standvastig. Daar's 'n standvastigheid in hom, né? Hy gaan nie van sy spoor af nie. Want hy is 'n gelukkige mens. Hy is die een wat nie besluit het om stil te staan en om te gaan sit nie. Hy is die een wat standvastig is. Die ander ene is soos kaf, dit waai weg. Is waardelose goed. Kaf is waardeloos. Jy weet ek ken die naaste wat ek ken aan kaf is dit wat rondom die koffiebone is nadat jy dit rooster het. Praat in Engels is 'n chaff, kaf. En jy blaas dit net al weg. Jy blaas dit hulle het sulke mandjies wat hulle so skit en dan waai dit net weg en jy daar's geen standvastigheid nie. Dit waai weg. Dit volg die ritmes van die lewe en dit gaan net daar's niks. En dit word van niks gebruik nie, ja. Ja, daar's geen dit nie. So hierdie psalm het vir my so uitgestaan toe mens daai stadig word sien. Jy weet daai oomblik van jy weet dit is hierdie raak net so 'n bietjie stadiger. Ek gee toe. Blessed, oh how happy is the man that do not do this. En dit is hoekom dit 'n keuse is. Ek het 'n keuse. Ek kom by die kruispunt in my lewe. Wat gaan ek doen? Kies ek ware geluk? As ek ware geluk, hierdie blydskap wat net Christus vir my kan gee, as ek dit kies, dan beteken dit ek moet myself verbly in die boodskap van die evangelie. Ja. Elke dag dit oordink. Ek moet nie gaan gou loop hier, bietjie oor stil staan. Ek moet oppas vir dit, want dit steel dit. En net so een laaste gedagte net van dit is dat die woorde wat dit daar gesê het is, in die Engelse vertaling sê dit that we must meditate on the word day and night. Né? So wat daai woord in die oorspronklike teks beteken is amper soos 'n die prentjie wat dit skep is. Dis wanneer jy eet en terwyl jy eet, jy kou daar in, ja. Daai geluid, daai muttering, dis 'n daai jy geniet jou kos. Ja, vriende van ons, hulle het 'n dogtertjie, sy's 2, né? Jy ken hom ook. Elke keer as hy eet, dan maak sy so eet sy. Maak nie saak waar sy eet, sy eet. Maar dit is wat die fisiese woord mediteer beteken. Ja. Ek neem dit in en dis ek mutter dit, ek praat dit, ek sê dit, né? So gelukkig is die mens
wat nie my ore uitleen vir hierdie goed nie, wat nie staan op die pad nie, maar wat die woord mediteer. Ek luister die woord, die genade van God, die een wat my gekies het, die een wat vir my gesterf het op die kruis, die een wat genade gee, wat ek moet uitleef vir almal toe. Maar wat gebeur as ek gaan stil staan op die pad? Ek doen nie meer dit nie. Ja. Ek vat, dit is outomaties weg. Ja. Nee, want nou jy verskielik, nou neem ek deel aan 'n ander woorde. Ek mediteer op 'n ander idee. Ek sit op 'n ander plek. Maar ek moet die woord van God hier sit. So dis kom ek sê, blydskap is 'n keuse. Dis nie iets wat ek 'n bietjie van hierdie kant doen of 'n bietjie van daai kant doen nie. Ware blydskap lê in die evangelie. Die soms die die luister, ja. Praat, die inneem. So Psalm 1 kom gee uiteindelik hierdie dubbele doel. Hy kom gee vir ons een, hy kom sê vir ons wat is dit wat jy kan doen om gelukkig te wees eintlik. Maar hy kom gee ook vir ons hierdie waarskuwing van baie keer is sonde nie 'n blaatante oorgee op een slag nie. Dit is 'n of hy stadige toegee keer op keer wat jy verby hierdie ding stap of so. En dit is nie noodwendig 'n letterlike stap nie, maar dit wat jy in jou gedagtes toelaat en toelaat en toelaat en later begin jy te lank daarby stil staan en later laat jy jouself toe om daarin deel te neem. Dit wat jy gedag. Ja, Cars and Crowns het so 'n liedjie wat se naam is Slow Fade waarin hulle ook baie mooi hierdie boodskap van dis 'n stadige, jy moet versigtig wees vir daai stadige weggee proses. Dat dit ook sê het die liedjie sê net basis daarin dat dit is nie net hierdie of daai nie, dit is 'n proses. En dit is 'n proses wat aan die gang kom en hoe meer jy verby dit stap en hoe meer jy dit toelaat in jou lewe, hoe meer jy nie daarvan af wegvlug en weghardloop van die versoekings en die tipe goeters nie, hoe makliker gaan jy uiteindelik of hoe vinniger gaan jy jouself uiteindelik in die kring van die spotters bevind. Ja. Ja, so. Psalm 32 is 'n psalm wat jy op kan mediteer. Dis daai psalm wat jy so kan kou. Hy sê dan geseënd is die mens. Nou dis dieselfde woord wat hier gebruik word. Oh how happy is die mens wie se opstand vergewe is. Né? Dan gaan dit verder. Dit sê wie se oortredings afgeskryf is. Geseënd is die mens wie se sonde die Here nie toereken nie. In wie se lewe daar geen bedrog is nie. Hierdie is soos 'n weet, hoe voel dit vir jou as jy nou skuld het? Ja. En iemand sê vir jou, it's okay, jy moet dit betaal. Dit is lekker, dit is die lekkerste. Dis daai amper 'n verligting. Ja. Dis 'n las wat afgehaal word. Iemand het hieroor geskryf, hulle sê, het word hier beskryf as state of heart. Nee? Hier is a state of heart wat hier plaasvind. Geseend is die mens. Oh, how happy is the person wie so opstand vergewe is, wie so oortredings afgeskryf is. Oh, how happy is die mens wie se sonde die Here nie toereken nie. Hierdie sonde moet jou toegereken word, maar hy doen dit nie. In wie se lewe daar geen bedrog is nie. Hier is 'n meditasie, 'n kou, 'n praat, 'n heeltyd dit sê. Maar kyk daai laaste woorde weer eens, né? In wie se lewe daar geen bedrog is nie. Weet, dit sê nie hier sondeloos nie. Né, want hier net in vers 2 sê dit wie se sonde die Here nie toereken. So daar is sonde. Ja. Maar hierdie persoon is 'n persoon wat 'n keuse gemaak het. Ek het blydskap gekies. Ek het by die kruispad gekom. En ek het nie gevolg dit wat ek dink vir my ware geluk gaan gee nie. Ek het nie my ore uit hierdie kinderstories is sommer so lekker. Ek gaan net so 'n stukkie stil staan, né? Jy weet, ek gaan nie dit toelaat nie. Ek gaan nie toelaat as ons weer oor politiek praat dat ons heel aand net negatief is en kwaad raak en woel, jy weet, ek gaan nie toelaat dat ek eers net die loop luister na dit nie. Because it's a slow fade. Ja. So slow fade weg van wat hier gebeur. The state of heart wat Psalm 32 vir ons gee nie. So ek moet sê ek het vir my vrou laasweek terwyl ek die preek voorberei, toe sê vra sy vir my hoe dit gegaan en ek sê toe vir haar ek was lanklaas in my lewe so uitgedaag. Ja. Oor die woorde van 'n preek, want dit het so na my toe gepraat oor
Nie net, ek praat nie net oor die manier hoe mens leef nie, maar hoe mens blydskap benader, hoe mens vreugde benader, hoe ek dit wat ek voel, wow, dit is, dit gaan my nou werklik gelukkig maak. Hoe dit eintlik precies die paradox is van die skrif. Ja. Ek moet op 'n ander plek gaan soek. Ja, en dit is hoe maklik 'n mens ons blydskap kan verloor. Ja, en kan weggee sonder dat ons dit altyd besef. Nee, so ek sien nogal uit, ek sien uit vir die res van hierdie reeks ook, maak jou lewe 'n psalm. Ja. Ek dink dit gaan nogal, as die eerste een klas insiggewend is, en ek meen, ek het nog nooit aan die aan psalm eens, ek was ook een van die mense wat nog altyd net gedink aan, ok, hier is wat ek dalk net moet nie doen nie, so dat ek kan gelukkig is, maar ek het nog nooit gedink aan die proses, en dit is eintlik so'n goeie waarskuwing om raak te lees. Ja, en ek wil vir julle nooi, gedurende hierdie proses, of proses, hierdie reeks wat ons doen, by die gemeente wil ons graag een psalm skryf, een psalm vir die gemeente skryf, soos wat die reeks aangaan. En die uitdaging is dat jy elke week sal gaan stilstaan en die en 'n psalm vir jou gaan skryf vir die week. Ja. Nou, byvoorbeeld hierdie week, gaan en word stil rondom psalm 1 en skryf jou eie psalm 1. En as jy gemaklik is, ons wil jou asseblief vra, stuur dit vir ons op die WhatsApp lyn 081-801-1208. Ek sal net probeer het nie, want ek ken nou weer die tieners, hier in tieners WhatsApp lyn uit my kop uit, maar ek sal net die kerksin uit my kop uit kan sê. Maar stuur dit vir ons, ons wil graag dit elke week, jy kan dit anoniem stuur, ons sal nie jou naam by sit nie, maar elke week wil ons die wêreld bless en seën met hierdie woorde van ons gemeente se psalms. Ja. Jou psalm beteken dalk vir iemand anderste iets wonderlik, en jy gaan ook sien, as jy kyk na ons dekor by die kerk, elke week gaan ons die psalms verwerk en op ons dekor sit, so aan die einde van die reeks gaan ons die mooie psalm gemeente psalm. En ons gaan dit ook inskryf in 'n liedjie in, 'n werklike psalm wat ons gaan hê aan die einde van hierdie reeks. So stuur asseblief vir ons jou psalms in. En dan die laaste ding, Dreyer, ek weet nie of jy weet nie. Ek weet nie wat ek nie weet nie. Okay. Maar die 4de September is, soos ons laasweek genoem het, loods ons ons kwartaallikse Eden Plus. En ons gaan hierdie semester, meer is, ons gaan dit nou oor 2 kwartale doen, gaan ons die Alpha kursus aanbied. So wonderlike, wonderlike stuk gereedskap, so wonderlike plek waartoe jy mense kan nooi, om te sê, as jy wonder oor geloof, die basisse van ons geloof, kom raak deel van die reis. Die tieners gaan dit ook aanbied. Ja, so, ja is, nee, ek vind baie uit vir dit, om dit saam met die tieners ook te doen. Dit gaan die eerste keer wees, dat ek self ook die Alpha kursus doen, so ek sien uit om deur te werk en net die gereedskap te kry, om dit te kan gebruik, ook in die alledaagse. En ons sien uit om gedurende hierdie proses ook een hele klompie nuwe sirkels te kry, wat ook deel gaan vorm van ons weeklikse program. Maar baie dankie, dankie Dreyer. Ja, dankie dat ek weer kon insit. Jy maak 'n goeie Gerard. Slimmer word. Jy maak 'n goeie Gerard, met 'n bietjie baard. Ek weet, ek wou een van die aanplakbaarde gekry het vir hom, maar toe besluit ek, gaan hy nie sit in spot hier so nie. Ek mag nie sit in die kring van spotters. Ja. Baie dankie dat jy ingeskakel het vanaand, dankie Dreyer, en ja, ek hoop dat ons lewens sal leef met 'n psalm. Yes.